Die volgende is nou nie juis 'n goeie advertensie vir Suid-Afrika nie. Brian Steven Smith is 'n 52-jarige Suid-Afrikaner wat in Alaska woon. Hierdie skynbaar saggeaarde en vriendelike werknemer van die Marriott Hotel in Anchorage is in Februarie 2024 op twee aanklagte van moord skuldig bevind. Familie en vriende en selfs Brian se Amerikaanse vrou was geskok toe hy in 2019 vir die moorde in hegtenis geneem is. Stephanie Bisland sê dat Brian baie goed is vir haar, maar dat hy blykbaar 'n dubbele lewe gelei het. Volgens Stephanie het Brian se drankmisbruik waarskynlik sy ander probleme vererger. Sy beplan nie om van Brian te skei nie en om hom gereeld in die tronk te besoek. Smith het twee Inupiat vroue vermoor. Hierdie inheemse vroue het vanaf klein dorpies in die weste van Alaska na Anchorage verhuis om daar 'n bestaan te probeer maak. Brian het die 52-jarige Veronica Abouchuk in Augustus 2018 vermoor. Terwyl sy vrou uitstedig was, het hy Veronica in die stad opgelaai en na sy huis geneem. Volgens hom het sy sleg geruik en hy het haar versoek om te gaan stort. Toe sy weier, het hy sy wapen gehaal en Veronica in die kop geskiet. Tydens die ondervraging na Smith se tweede slagoffer, het Brian uit sy eie die moord op Veronica Abouchuk erken en die polisie vertel waar hy haar liggaam noord van Anchorage in die veld gegooi het. Daarop het die polisie die liggaam met die skietwond in die kop gevind. Die 30-jarige Kathleen Jo Henry was Smith se tweede slagoffer en het nie so 'n maklike dood gesterf nie. Brian het Kathleen na die Town Place Suites by Marriott in Anchorage geneem, haar vasgebind, gemuilband en gemartel. In die klagstaat word as verswarende omstandighede na aansienlike fisiese marteling verwys. Smith het ook foto's geneem en video's gemaak. Alhoewel sy gesig nie op die video's verskyn het nie, kan gehoor word hoe hy asof vir 'n gehoor kommentaar lewer terwyl hy vir Henry aanrand. Op 'n stadium snou hy haar toe. "In my movies, everybody always dies. What are my followers going to think of me? People need to know when they are being serial killed." Hierdie beeldmateriaal is op 'n geheuekaart gevind wat deur ene Valerie Kessler aan die polisie oorhandig is. Sy is as prostituut in September 2019 deur Smith opgelaai. Terwyl Brian by 'n motorhawe stilgehou het om iets daar te koop, het Valerie Brian se selfoon gesteel. Later die aand het sy die foon aangeskakel en op die foto's en video's afgekom. Geskok het sy alles op 'n geheuekaart afgelaai en 10 dae later aan die polisie oorhandig. Brian Smith is in Februarie 2024 op altesaam 14 aanklagte eenparig deur 'n jury skuldig bevind. Die vonnisoplegging sal op 12 en 19 Julie 2024 plaasvind. Aangesien Alaska nie meer die doodstraf toepas nie, word verwag dat Smith vir sy dade tot 99 jaar tronkstraf gevonnis sal word.